Welkom. In hierdie sessie ondersoek ons die voorwaardes vir die wettige verwerking van persoonlike inligting soos uiteengesit in die Wet op die Beskerming van Persoonlike Inligting 4 van 2013 of POPIA. Hierdie voorwaardes handhaaf etiek, deursigtigheid en privaatheidsregte en verseker dat data op 'n verantwoordelike en wettige wyse verwerk word. Verantwoordbaarheid behels die versekering dat wettige verwerkingsvoorwaardes nagekom word en die verantwoordelike party moet behoorlike maatreëls tref. Inligting moet direk van die betrokke persoon ingesamel word, tensy anders geregverdig, wettig en minimaal verwerk word, met toestemming of gebaseer op 'n wettige verpligting of wettige belang. Persoonlike inligting moet vir spesifieke, eksplisiet gedefinieerde en wettige doeleindes ingesamel word en nie vir onverwante redes gebruik word nie. Verdere gebruik van die data moet versoenbaar wees met die oorspronklike doel waarvoor dit ingesamel is. Inligtingskwaliteit vereis akkuraatheid, volledigheid en op datum wees, met redelike stappe wat geneem word vir gehalteversekering. Datasubjekte moet bewus gemaak word van die insameling van hul persoonlike inligting en die doel daarvan. Sekuriteitsmaatreëls vereis toepaslike tegniese en organisatoriese maatreëls om inligting teen verlies, skade of ongemagtigde toegang te beskerm. Dataonderwerpe het die reg om toegang tot hul persoonlike inligting te verkry en regstellings of verwydering van onakkurate of verouderde data aan te vra. Hierdie 8 voorwaardes vorm die grondslag van POPIA nakoming. Hulle waarborg dat persoonlike inligting op 'n wettige, billike en verantwoordelike wyse verwerk word, wat die privaatheidsregte van elke individu beskerm.